In die oomblik tot oomblik. Hoe kan ons dink dat my pa vat en dan sê hy, hier is my verbond met jou, my kind. Hier is dit. Hier is die storie van die Nuwe Testament. En kom ons blaai gou-gou hierso. Daai aan die einde hier op die laaste bladsy, dan is daar 'n lyntjie. Daar's 'n lyntjie wat ek, jou pa, gaan teken het. En daai is geteken in die bloed van my seun. En dan dink ek van oomblik tot oomblik gaan God vat en hy vat hierdie verbond, want ek was nou net foutief en ek het nou net iets verkeerd gedoen. En dan dink ek, my pa kyk na my en hy sê dis die einde van die verbond. Hoe kan ons ooit so dink? Daar's 'n teologie fondasie en 'n paadjie in ons brein en 'n leuen van 'n geestelike vyand wat vir ons vertel dat ons pa op 'n sekere manier is. Maar hy is nie so nie. En my pa sê vir die wat in Christus is, vir die wat die identiteit het, wat ek laasweek van gepraat het. Hy sê dat as jy my liefhet en luister wat ek sê. Verbond is vir my belangrik en ek hou verbond met 1000 geslagte van die wat my liefhet en luister wat ek sê.